Goeiemôre. Dis Vrydag. Ons het dit gemaak en ek hoop dit gaan met jou goed. Ek wil vanmôre 'n kort eenvoudige boodskap by jou los. God se hand werk stil, maar God se hand werk seker. Ek dink jy het agtergekom dat soms lyk dit asof niks in jou lewe beweeg nie. Asof niks gebeur nie, niks vorder nie en niks gaan vorentoe nie. Jou gebede bly onbeantwoord. Deure bly toeslaan en die wat toe is bly toe. En jy begin wonder of God nie dalk van jou vergeet het nie. Het hy dalk vergeet wie jy is en waarmee jy besig is in jou lewe? Maar onthou, net omdat jy niks sien nie, beteken dit nie dat God niks doen nie. In die donkerste grond, het ek al geleer, groei die beste saad. Dis eers later dat die spruitjies deur die grond deurbreek en jy die groenpuntjies sien uitkom. Net so werk God onsigbaar. Hy berei dinge voor wat ek en jy baie keer eers baie later sal verstaan. Net soos wat saad in die grond ontkiem en opgroei en dan deur die oppervlakte breek, is God besig om daar diep binne in jou lewe iets vir jou te doen. Psalm 46 vers 11, ek dink jy ken dit uit jou kop uit. Hy sê, wees stil en weet dat ek God is. Want wanneer jy wag, wil ek hê jy moet met geloof wag. Moenie opgee nie. Moenie tou opgee nie. God is nie laat nie. God is betyds. Hy sien jou trane, hy hoor jou gebede en hy weet presies waarmee jy besig is. Waarmee hy besig is. En ja, ek weet wat ek vir jou beplan, sê die Here, voorspoed en nie teëspoed nie. God is aan die werk, selfs al hoor jy of sien jy dit nie. Sy tyd is volmaak en God se plan vir jou lewe is perfek. Daar is tye in elke mens se lewe wanneer dit voel asof alles stil staan, asof niks gebeur nie. En jy kyk om en kyk vorentoe en kyk agtertoe en dan wonder jy, sjoe, is dit die moeite werd? Vanmôre het ek gekom met 'n eenvoudige boodskap. Baie keer is God besig om dinge voor te berei in jou hart en in omstandighede, in mense om jou, sodat wanneer die regte tyd aanbreek, dat jy die grond en die oppervlakte kan breek en die wonderwerk in jou lewe kan sien. God se tydberekening is altyd volmaak. Hy is nooit haastig nie, maar ook nooit laat nie. En wanneer jy in geloof wag, bou jy jou karakter, verdiep jy jou geloof en leer jy om alles op hom te plaas, om hom te vertrou, en dan sien jy ook die wonder. Die Here vergeet nie, hy is besig om jou voor te berei. In elke traan wat jy stort, in elke sug van moedeloosheid, wil ek hê jy moet weet dat God is daar. Hy hou jou nog steeds in die hand en hy sal laat niemand jou uit sy hand uitruk nie. Here, baie dankie. Sometimes slow, but never late. En Here, dankie dat ek kan rustig raak in die wete dat God se stil hand steeds besig is in my lewe. En ek gaan verstom staan oor die wonder wat God in my lewe gaan doen.